Goeiedag. Die Christelike godsdiens is die enigste godsdiens waarvan sy leier vir sy mense gesterf het en waarvan die leier ook die dood oorwin het. En daardie leier se naam is ons verlosser Jesus Christus. Daar is geen leier in hierdie wêreld wat vir sy mense se sondes kon sterf nie. Of wat die dood daarna ook oorwin het deur op te staan uit die dood nie. Hoe geseënd, hoe bevoorreg is die wedergebore Christen om te sê ek het so 'n leier. Nie net is hy my leier nie, hy is my saligmaker. Hy is my verlosser. Hy is in staat om my salig te verklaar. Hy is in staat om vir my die ewige lewe te kan verseker. Daar is 3 mooi dinge wat die opstanding van Jesus Christus uit die dood vir u en vir my voorhou. Die eerste ding is, omdat Jesus opgestaan het uit die dood, sal ek en jy ook opstaan uit die dood. Ons het die dood oorwin saam met Jesus Christus en daardie ewige dood om afgesny te wees van God. Dis daardie dood waaruit ons verrys as kinders van die Here. 1 Korintiërs 15 vers 55 roep uit en hy sê, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Die dag toe Jesus gekruisig is, het die Satan gejuig en gedink, hy is ontslae van die redder van sondaars, min wetende dat hy gaan opstaan uit die dood. Sy opstanding, sy oorwinning oor die dood, gee vir jou en vir my ook oorwinning oor die dood. Ons kan vandag ook uitroep en sê, dood, waar is jou angel? Wat is die angel? Wanneer 'n mens, die boer in antieke Israel geploeg het, het hy 'n stok by hom gehad, terwyl hy agter die ploeg loop en die ploeg vashou. En voor in die punt van daardie stok was 'n skerp punt wat die angel genoem was. En as die osse te stadig loop, het hy met daardie sterk punt voor in die stok die osse gesteek en hulle aangejaag, dat hulle vinniger kan beweeg. En net so die duiwel 'n angel gehad, met die naam van die dood. Met daardie doodsangel jaag hy sondaars aan, na die ewige verdoemenis toe. Maar die dag toe Jesus Christus neerdaal en gebore word, en vir ons sonde sterf, toe haal hy daardie angel van die dood uit. En is dit onmoontlik vir die bose mag om ons as kinders van God aan te jaag na die ewige dood en ewige verdoemenis waar sondaars afgesny sal wees van God. Die angel is verwyder en daarom kan ons daardie stok so kyk. Daar's 2 stokke. Die een stok is die staf van die Here waarmee ons lei. Die ander stok is die stok van Satan met 'n angel waarmee hy sondaars aanjaag na die ewige verdoemenis toe. Loof die Here op Golgotha en deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood het hy die angel verwyder. En nou kan ons nie meer aangejaag word met daardie sataniese stok na die hel toe nie. Ons word nou gelei deur die stok en die staf van ons herder na die ewige lewe toe. Die tweede wonderlike voordeel wat Jesus se opstanding vir jou en vir my inhou. Hy het opgestaan uit die dood om aan die regterhand te gaan intree vir ons. Want al het ons as kinders van die Here verlossing van sonde ontvang, worstel ons maar met swakhede. En die woord sê ons het 'n hoëpriester, Jesus, wat medelee het met ons swakhede, wat daarvoor leef om vir ons in te tree by God die Vader. Romeine 8 vers 34 sê, Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Wanneer daar tye kom in die Christense lewe, wat hy as gevolg van sy swakhede val, dan tree Jesus aan die regterhand van God
vir jou in. En hy sê, Vader, hier is my wonde. En hy wys sy handpalm, sy deurboorde hande. En hy sê, sy naam is in my handpalms ingegraveer, ingeskryf. Hy veroordeel ons as wedergebore kinders van God, nie vir ons swakhede nie. Hy tree steeds vir ons in. Is dit nie wonderlik om te weet, jy het 'n advokaat in die hemel, wat steeds vir jou instaan. Sy naam is Jesus Christus, en hy het opgestaan uit die dood, om daar vir jou in te tree, oomblik vir oomblik. En die derde voordeel wat Jesus se opstanding vir jou en vir my inhou, Johannes 14 vers 2 het hy gesê, ek gaan om vir julle 'n plek te berei. Hy het opgestaan uit die dood. Daar was 'n hemelvaart wat plaasgevind het, met 'n taak wat nog voor hom gelê het, naamlik, hy moet ons plek gaan voorberei, gaan verseker in die hemel. Niemand kan jou plek vat nie. Dis jou plek, jou verlosser wat opgestaan het, jou Heer en Heiland, het gaan verseker dat jou plek in die hemel voorberei is. Dit is joune. Hierdie 3 wonderlike voordele van Jesus Christus se opstanding. 1, omdat hy die dood oorwin het, sal jy die dood oorwin. Nommer 2, hy het opgestaan uit die dood, om vir jou swakhede te gaan intree in die regterhand van God. En nommer 3, hy het opgestaan uit die dood, om jou plek te gaan verseker in die hemel. Halleluja! Loof God vir die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Kom ons bid saam. Dankie almagtige God en hemelse Vader, dat U enige gebore seun gestuur het om vir ons sondes te sterf, om ons te verlos. Maar dankie dat U hom ook opgewek het uit die dood, en dat Jesus se opstanding uit die dood vir ons soveel voorregte en voordele inhou. En dankie vir daardie vooruitsig en daardie wete, daar sal 'n dag kom, wanneer ons Jesus, ons verlosser, sal sien, van aangesig tot aangesig. Ons harte jubel en juig, want ons verlosser lê nie elders in 'n graf nie. Hy leef en hy leef tot in alle ewigheid. En omdat hy leef, ons Jesus Christus, sal ons ook leef vir ewig. Dit bid ek in die naam van Jesus Christus. Amen. God seën u. Totsiens.